Jy is geskakel op die Groot en Buit Groot FM 90.5 kanaal 144 op kyk net. Baie welkom terug. En as jy net ingeskakel het, 'n groot voorreg om met Frank Rautenbach te gesels was oor see vir so lank, maar ons gaan vir hom ver terugvat. Net eers sê welkom terug en welkom terug. Baie dankie, is my groot voorreg om hier te wees. Ek alles teruggebring in die land in. Jy's terug. Ek Wel, ons twee katte het saamgekom. Dit is groot. Ja, ons het nog 'n spulgoed wat daar is. Ons is burgers in albei lande, so ek dink dit het vir ons is twee bierde geword. Ja, Amerikaanse bier, dis Afrikaanse bier. Maar nee, dis nie asof ons so fancy is nie. Ons moet net Ja. Nee, dis 'n opsie, maar dis maar altyd die plan gewees. Jy weet 20 jaar gelede het ons al gepraat van jy weet hoe kan ons strategies 'n brug bou tussen Suid-Afrika en Amerika, want dis waar die nukleus van die industrie is en hoe kan ons van daai goed hiernatoe bring? So ja. En dis nou jy het nou ver vorentoe gespring, maar dit was een van my vrae later. Sorry, jy moes ons kan later toe. Ja, maar die proses om katte oor te bring. Hoe lank moes jy vir hulle gewag en dit was een van my vrae. Nee, maar dis 5 dae. Vat 5 dae. Okay. En dis dieselfde as 'n 6 maande se Kero skool. Jy weet. So dis nie maar hy 6 maande wees wat jy is nie kinders nie so. Dit is ons privaat skool vir jou gewees. Okay. Nee, dis 5 dae want hulle deel me van daar's nie quarantaine en al die goedes nie, maar daar's baie vet visits en elke vet visit kos dollars, honderde dollars. Ja. Ons wil nog kom by die kinders ook. Dis meer 'n dieper seer storie, maar ek dink dit gaan aansluit by die boek waar ons ook by gaan kom. Yes. Maar hoeveel mense vandat jy terug is, het jou gestop daar in die lughawe wat jy stop? Te veel. Ons gaan met Charmaine kan nou nog nie. Charmaine verskrif nou kan nie loop in Kaapstad. Nee, ek moet sê, dis 15 jaar, nou ek weet ek nie baie verander, dat ek, weet, ek is nou nie, jy weet, heeltemal grys of iets soos dit nie, maar mense, Tian is nog lewendig. En ek so raai daarmee, ek mis, dis fun, jy weet, dis iets wat wel iets beteken, en dan, is my lekker, ek speel saam. Dis is ongelooflik. Ja. Sal jy dit enigszins oorweeg om, ek kan nie eens onthou of Tian dood is of ontvoer is of nie. Hulle het gelike, as hulle jou nie like maak nie. En dis ek, ons gaan net 'n bietjie meer in wat jy nou die lyn is nog oop. Ja, hy is nog oop. Hulle het in fact hulle het my ek dink in Junie erns gekontak gesê luister hulle het 'n storielyn wat hulle wil hê ek moet kom speel in Augustus en September. Maar die probleem is hulle studio is nou in Loniel en hulle skuif Sesani toe. En so in daai track so ek die 2 weke hier wees en 3 weke daar. En toe ek die hele paar goeders wat opgekom het en toe raak het bietjie complicated. Dit sounds like ek was probeer later want soos 'n CP, jy weet, as jy eers die eerste deel van die storielyn opneem en die ouens dan nie beskikbaar nie, dan moet jy oor opneem. Dis nie moeilikheid. En jy moet iets anders mee. Ja, so ons is besig met baie groot goed. Roep TV ons gaan nou daarby ook uitkom. Hier was net so inleidend om net te sê welkom terug. Baie dankie. Tian Frank, jy gaan dit hier. Ek het soveel meer gedoen as dit. Ons gaan nou by alles uitkom. Ons gesels van Tian reg deur tot by die kern waarby ons gaan uitkom. Ook 'n boek 1 Oktober, The Vagabond is Your Life Worth Living. Nou daai sê vir my al klaar. Ja. Jy het 'n pad gestap. Yes. So weet net vinnig, jy was regtig weet jy kan nie bekender wees in daai jare voor jy weg is as op Sevenland nie. Ek weet selfs Nina Wallemien, het op 'n ongeluk afgekom wat hulle, weet die mense wat in die ongeluk was, gelos het, na haar toe gehardloop het vir 'n foto. En sy het net daar gesê, sy is klaar. Maar dis die level van fame wat jy in die land gehad het. Jy gaan na Amerika toe, wat is net vinnig deur? Ja. Wat het gebeur die laaste 10 jaar? Sjoe, dis 'n vinnige vraag. Dis moeilik. Net eersens, The Vagabond is die naam van 'n boot wat ek op verlore was toe ek 17 jaar oud was vir 3 dae was ons op die see het seil het geskeer 2 massive storms. So dis basies waar die naam van die boek vandaan kom en is 'n analogy vir partykeer laat God storms in jou lewe toe om jou iets te leer, maar hy beskerm jou van 'n groter danger wat jy nie van weet nie. En dis basies 'n opsomming van die naam van die boek Is Your Life Worth Living. Dit kom van God se perspektief. As jou lewe die moeite was om gemaak, ek gaan dit in Engels sê, if your life was worth making, then surely it must be worth living. Mm. As die moeite werd was om jou lewe te maak, dan moet dit vanselfsprekend wees dat dit die moeite werd is om te lewe. Maar wat as alles in jou sê, dit is nie so nie? Wat as jy die slogan gehoor het, live your best life now, and I'm like, I'm living my worst life now, and I don't see the light for anything. En as jy op die einde kom, en jy het nou alles deurgewerk, en dan dink jy by jouself, okay, maar nou wie moet ek praat, wie is daar oor om mee te praat oor hierdie ding, en dan dink jy by jouself, dis God, dan dink jy by jouself, maar dis eintlik God wie ek regtig blameer, vir al hierdie goed wat verkeerd gegaan het. Het jy dit gesien om te gaan van
van een Tian met groot droom Amerika toe, maar jy het werk gedoen, soos hulle in Amerika sê, janitor of a taxi driver. Het jy dit gesien as een val? Het jy gevoel soos een mislukking? Het jy gevoel, maar ek speel om al die goed te verloor? Nee, ek dink, dis soos, it's a wrestling. So jy stoei daarmee, jy stoei met wat is die werkelijkheid van my leven. Ek sal nooit vergeet die eerste dag toe ek een taxi bestuurder geword het, en ek was net, kort tydjie voor, het was ook by die Roetap uit gewees, met die selle onderbaakie, selle baakie, broek en skoene, wat ek op die Roetap uit, 25, jy weet, news outlets wil jou naam weet, daar is amper 3000 mense, hulle geef jou standing ovation, jy weet, ek sal met groot sterre daar, Robert De Niro het ons bygewoon in Tribeca, jy weet, it's like, that was the life, en nou sit ek hier, boom, in a taxi. En ek onthou my hele bors het so toegemaak. Ek dacht, hoe het gebeur, dat ek oor 1000 episodes die TV maak, ek movies gemaakt het, feit dat ek betreft 17 verskillende tale al vertaal, oor die 400 miljoen mense het al gesien, dus ver oor die 100 miljoen rand al gemaakt. So, hoe het gebeur, dat die ou, wat privilege groot geword het, dit is al wat ek kan doen, is een low level job. En terwyl ek al sit, toe besef ek net, toe ek in die Roy Thompson Hall gesit het, en ons movie The Bang Bang Club gekyk het, het ek nie goed genoeg gevoel nie. Ek het skaam gevoel. Want jy sal nooit goed genoeg voel nie. Want my identiteit was een acteur wees. My identiteit was, wat gaan die critics sê? Nou sit ek in die cab, wie wil hulle identiteit as een taxi driver hee, as jy eerste acteur was? Nie, ek nie. En vir die eerste keer besef ek, my identiteit is nou meer in die Here as enig iets anders, en I felt nou shame. En so dit nie soos een val gevoel nie, dit gevoel soos redemption. Dit gevoel soos vrymaak. En jy is nou terug, en jy is bezig met die film Karen, en dan gaan we Roep TV, nou ons is gister by die bekendstelling, en ek het selfs, ek bedoel, is ons moedermaatskapie, wat hier die hele online, soos hulle sê, streaming, of ja, streaming, digitale televisie platform, ja, platform skep, dit is soos een showmax, maar dit is geestelike, inspirerende inhoud, en ek was rechtig verbaas self, ek bedoel, is ons eie maatskapie, maar ons het nie rechtig weet, dat die ons nie kan doen nie, en ek was soos, dit is huge, maar vertel ons ook jy betrokkenheid daar, hoe dit oor jou pad gekom, en dan vooral Karen. Ja, hulle het my, ons is in Los Angeles gewees, ons het daar gewoon, ons is amper 11 jaar daar gewees, en ons zou aanhoud daar bly, en hulle het my net gekontak, sê luister, ons begin hierdie nieuwe digitale kanaal, ons wil hier met ambassadeur vir ons wees, gesig vir die kanaal, en speel, jy kom speel vir ons een rol of twee, raak en wals, jy kan nou, ek het al geskryf, en ek het produce, en so, en so, dat is nie net die acting deel af van nie, en dit bring my tot by Karen, ek het saam met Stefan Enselen die reeks geskryf, of ons eerste movie, en ek het saam met hom begin werk, en ons het die ding begin skaaf, en jy weet net, wanneer uitvind, wat is hierdie show, en weer eens, dis, die roepse secret is, dis die waarheid, maar in wat er context is die waarheid, en een van my favorite quotes is C.S. Lewis, hy sê, as in literature, as in art, the man who tries to be original, of die waarheid te vertel, will never be original or probably tell the truth. Whereas if you simply try to tell the truth, not caring 2 pence how often it's been told before, you will 9 times out of 10 be original without even having noticed it. Nou die waarheid moet jy, dis die stoei van die lewe waar jy die waarheid moet gaan kry. En dis hoe ons TV-programma wil maak. Iets wat familiar is vir mense, maar is net uit die harde, geloopte Christen perspektief. En ek het baar van gehoor, mense het genoeg preke gehoor, is op een helemaal een manier waar het meer inspiratie is, as wat net wat mense noem het skrik, Roep TV, is net ek kompleek is. Leefstel, leefstel. Ja, ek wil ook die woord aspiratie ingooi, want inspiratie is, jy maak my beter voel, dis soos suiker, en dan morgen is dit nie meer soet nie, en dan is ek voorbij. Aspiratie is, ek wil soos hy al wees, en dan gaan ek dit drijf. Nou, met die ding met Karen is, die concept wat ons daarmee deel is, die son wat opkom elke ochend, ons het niks om mee te doen nie, ons watch het net. En dan gaan hy weer af. En hy lyk het baie keer, as hy op die horizon sien, hy lyk het soos 'n atoombom wat ontplof. Nou, 'n atoombom, ons het baie daarmee te doen. Dit is die druk van 'n knoppie. Oké? My karakter sê, soos enig man anders, soek ek ook sonskyn in my leven. Maar wat ek nie verstaan nie, as ek die kees het, hoekom drink ek al keer die knoppie? Want dit ou kernontploffing begin met 1 klein knoppie, of het begin met 1 klein reaksie, en dan is al miljoene, biljoene reaksies na, en dan ontplof het alles. So, sê nou maar, as jy jonk is en jy pa sê vir jou iets,
net een klein dingetje en die ding begin develop en develop en develop en dan een dag slaan je baas en dan is like, oh, waar het begin. So ons, well, ja, dis die probleem. Jy weet, want langs die pad het jy ook jou eie kernbomme begin laat afgaan. So, dis die ding wat Paulus sê, die ding wat ek haat, flip het ek doen dit elke keer, wie gaan my red hiervan? Wat ons nie gehad het nie, is om jou hier te gehad het. So, kom so blijf weer terug, want ek dink jy is nou terug. So, welkom terug. Ons sal opvolg definitief daarover. Great. Inspirasie. Nee, aspirasie. Aspirasiestasie. Dit is ons naam van. Ons is aspirasiestasie.